Ek sukkel en sluk om woorde te kry, 'n magtige woordeskat te klein om te stry. Ek voel my gedagtes en sien jou daarin, maar woorde ontgaan my om dit te besin. Jou glimlag hou die mag om my aan te laat gaan, jou trane hou die mag om my hart te laat staan. Jou oë wat sprankel as jy so na my kyk, het gister se vlekke op my hart uitgebleik. Verskoon dis die eenvoud van wat ek is, jy is die veelvoud van wat ek mis. Jy is die een wat ek bemin, jy en die lewe wat in jou begin. Die gevoel wat ek kry as jy aan my raak, vermenigvuldig met liefde aan jou bemaak. En meer as ooit kan ek nie eens sê hoe dit voel om liefde van jou af te hê. Die woorde hier is kort en te min om my liefde vir jou in geheel te besin. Dis sukkel en sluk ek om woorde te kry wat werklik beskryf wat jy beteken vir my. P.S. I love you forever and always. Daar is regtig nie 'n beter dag as die dag wat jy met jou beste vriend trou. Die liefde tussen julle tweetjies kan gevoel word deur elke persoon wat vanaand in hierdie vertrek sit. Op hierdie dag, julle troudag, wil ek my baba suster en haar prins Charming die beste happily ever after oorwens wat enige vrou voor kan droom. My lief, woorde is min, emosies is baie. Dit is die laaste keer dat ek jou my verloofde kan noem. Dit is die dag waaroor ek so lank gedroom het, die dag waarvoor ek so lank wag. Ek sien so baie uit vir die res van ons toekoms, wat vandag begin as man en vrou, ons word een. Jy is alles en meer waarvoor ek gebid het. Ek kan nie genoeg dankie sê vir die Here nie. Ek is verseker, blessed with the best. Sien jou later, ek lief jou verskriklik baie. My lief, eerste wil ek vir die Here baie baie dankie sê vir jou. Wonderwerk, geleen, ek lief vir jou. En jy lyk ongelooflik mooi. Beautiful, vir 'n beter vrou, beter mens, beter maatjie, kon ek nie vra nie. Woorde kan nie beskryf hoe jy voel nie. Dis my alles, my lewe, en ek kan nie wag om die res van my lewe saam met jou te spandeer nie.